Kom kuier saam by die Laeveldbewoners en ontdek hulle onvergeetlike stories. Stories van verandering. Ons maak minis op 'n skaal van 1 tot 12 en jy kan vir jou 'n huisie maak daarvan. Ek het nooit besef dat dit wat ek doen is kuns nie. Alles wat ek gedoen het was speel. Omdat ons almal oomblikke ervaar wat die lewe verander. Kry braaitrak. Lewensdekking wat verander soos jou lewe verander.